Voorbeeld ingesit om te sê die rantsoen op hierdie stadium met die huidige mielieprys rofweg is my rantsoenkoste so 5500, 5800 per ton. Dit gaan afhang op wees. Ek het toevallig nou twee oproepe gemaak vanoggend wat die mielies op Stuiteloor is en die mielies op Uitenhaag. Moet sê ek was verbaas, was 'n moerse verskil. 350 en amper 400 rand. So daar's 'n groot verskil. Maar die lank en die kort is, ek dink 'n ronde syfer, die rantsoen, volledige rantsoen gaan nou 5500, 5800 ton kos. Staan daar van so rondom 55 dae, inname van 1.5, die lank en die kort is met 'n hanteringsfooi van 60 rand, uit die rentefaktore als in, die som is nou op hierdie stadium. Nou jy gaan so minimum van 500 rand 'n kop uit die voerkraal uitmaak wat ons vir jou gaan bysit. So die som klop. Die manne wat beeste het, Johan het dieselfde gesê, op die beeste praat ons, kyk ons nou as jy hom reg voer en jy regte tipe, kan jy tot amper 300, ag, 3000 rand op 'n kop bysit. Dis teen huidige pryse, mense. Ons weet, ek het toevallig gisteraand gesien, die lamprys het weer so klein bietjie af, maar dit is teen die huidige gemiddelde pryse.